Goeiemôre julle. Baie welkom vanoggend. Lekker om saam met julle te wees. Ek hoop julle het 'n bietjie gerus gister. Ek moet sê ons het behoorlik Vrydag gevier hier in Nysna. Was die weer ongelooflik lekker geweest. So ons het natuurlik by bevoors baie bietjie gaan braai. Toe daar op die see gelê en kyk hier was Henry se eerste uitstappie see toe ook en het hy dit nou geniet alhoewel hy die hele tyd geslaap het. Maar dit was heerlik geweest. So lekker om vir julle almal te sien ook vanoggend en Juanita, julle is hier, welkom vir julle, Jolandi, Esmyn, Pieter, Gerard, Emmy, Elsie, Elmarie, Monique, al die pa daar uit Brakpan uit, welkom vir jou Elsie en Henry, welkom vir jou ook Felicity en Brendan, welkom vir julle ook elkeen vanoggend. Dit is lekker om saam met julle te kuier vanoggend. Nou ek wil vanoggend saam met julle gesels oor die laaste tyd, 'n bietjie tyd spandeer onder leierskap en hoe leierskap werk en wat my en jou rol is ook. En vanoggend wil ek net die vraag vra, wat is dit wat jou jaag? Nou in maart 2016 was daar 'n groep fietsryers wat die Agus kom ry het en op hulle pre-reis die Vrydag het hulle so 'n bietjie gaan opwarm en hulle het sommer so 'n reservaat gaan ry en opgewarm. En toe uit die bloute uit, toe kom daar 'n volstruis en hierdie volstruis jaag vir hulle, maar hy hardloop volspoed agter hierdie fietsryers aan en verwoed toe begin hierdie fietsryers te trap vir 'n lewe en dood. En hulle trap en hulle trap en hulle trap en hulle trap. En hier uit die blou tyd toe besluit die volstruis hy is nou moeg. Hy gaan sommer nou weer terug in die bosse en hy gaan sommer net weer verdwyn. En ek voel baie keer met ons lewe ook is ons ook besig om so te jaag van iets af en te jaag weg van iets af, iets wat op ons rug is, of iets wat op ons skouer is, en jy probeer wegjaag van hierdie goed af, en jy probeer verwoed trap, en trap en trap om weg te kom hiervan af, met die hoop dat dit ook net sal verdwyn. Ek weet nie vanoggend wat jou volstruis is nie, ek weet nie of dit finansiële druk is nie, ek weet nie of dit 'n huwelik is wat op die rotse is nie, ek weet nie wat dit is wat vanoggend jou jaag nie, maar vanoggend wil ek jou uitnooi om miskien net stil te raak. Miskien is dit vanoggend 'n goeie tyd om nie met verwoed te trap, om van dit af weg te kom nie, maar juist om te stop en weer terug te gaan na God. Te sê, hierdie goed wil ek net weer kom voor u voete neersit. Hierdie goed wil ek net weer in u hande kom los. Filippense 4 vers 6 sê vir ons die volgende, sê jy moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Hou in gedagte dat wanneer jy so gejaagd voel en wanneer jy voel jy probeer by die volgende punt uit te kom en dit consume jou hele gedagtes en alles wat jy het, en maak dit dat jy fokus verloor, maak dit dat jy vrede verloor. En onthou een ding vanoggend, dat wanneer jy nie vrede het nie, wanneer jou vrede gesteel word, word daar soveel oneffektiwiteit by jou gebore. Dit beteken dat jy nie effektief kan wees nie. Jy word so gecapture in dit om net hier uit te kom dat jy half jou vrede verloor. So wil jy nie vanoggend net weer jou hart begeerd is voor God kom sit en te kom hoor wat hy vir julle ook wil gee nie. Vriende, mag julle 'n lekker dag hê. Koos, ek sien jy het bygekom. Piet, jy het bygekom. En Niels, jy het bygekom. Ek sien van my man het ook al bygekom. Daar sit Andrei en Nico, hulle luister hierso, Wayne is nou net hier in die badkamer in, so die man is ook bezig om op te daag vir 'n lekker koppie koffie vanoggend. Vriende, mag julle vrede beleef, dat jy in hierdie gejaagdheid ook net sal afklim van jou fiets af, en net weer terug te gaan na God toe, en by hom sal kom rus, en by hom sal vrede vind. Vrede vir jou, mag dit 'n heerlike week wees, ons sien vir julle weer môreoggend, lekker dag. Yeah, that would work.